maatjes. Ek hoop het gaan nog baie goed met julle. Ek hoop julle is warm aangetrek en dat julle allemaal nog gezond is. Nou, aangezien ek geen video's gekry het van die Bybelname nie, gaan ek nie vir julle nog tweekies leer nie, want ek denk julle het al so klein bietjie tyd nodig met die ander. So leer hulle eers nog, oké? Okay? Nou maats, vandag wil ek hê ons moet so bietjie kyk na al die wonderlike goed wat God gemaak het. Almal ken die story van die skepping, maar vandag is ietsie anders. God het die son gemaak, die wolke, die blou lig, die sterre en die maan. God het die bome gemaak, die blare, die blomme, selfs die vrugte aan die bome. Hy het die gras gemaak en die grond, die diere, hondjies, voeltjies, katjies. God het selfs die water gemaak. Hy het alles so mooi gemaak. Maar ons vergeet partykie van al hierdie wonderlike dinge wat hy gemaak het. Nou maats, daar is iets baie belangrik en baie spesiaal wat God ook gemaak het, wat ons ook baie keer vergeet. Ek wil hê jy moet nou na 'n spieël toe gaan en jy moet gaan kyk in die spieël, want dit wat jy in daardie spieël sien, is God se meesterstuk. Nou maatjies, ek wonder of julle al ooit iets gemaak het. Ek het al koekies gemaak, ek het al probeer om klere te maak, ek het al baie goed probeer maak, maar hier die chokolade is my meesterstuk. Ek het die chokolade gesmelt en het in 'n vormpie gegooi en ek het die mooiste, beste chokolade gemaak. Dit is my meesterstuk. Nou maatjies, God het elke liewe een van julle gemaak. Jy, maatjie, is God se meesterstuk. Jy is deur God perfek gemaak. Jy is die beste, uniekste, mooiste van alles wat God gemaak het. Hy het jou spesiaal gemaak. Jy is anders as enige iemand. Daar is net een van jou. Jy dink anders as 'n ander een. Jy lyk anders as iemand anders. Jy doen selfs goed anders as iemand anders. Maatjies, jy moet nie probeer om soos iemand anders te wees nie. Probeer net om jouself te wees, want jy is God se meesterstuk. Hy het jou spesiaal gemaak, net soos jy is. Kom ons lees Efesiërs 2 vers 10. God het ons gemaak wat ons nou is. In Christus Jesus het hy ons geskep om ons lewe te wy aan die goeie dade waarvoor hy ons bestem het. Kom ons maak ons oogies toe maatjies en ons sê vir God dankie vir elkeen wat hy gemaak het. Here Jesus Christus, Vader, Heilige Gees, ek wil vandag vir u dankie sê vir elke liewe maatjie wat u so perfek gemaak het. Vir elkeen wat sy eie eienskappe het, sy eie talente, Here help hulle asseblief om dit te besef en om nie te probeer wees soos ander nie, maar net soos wat U hulle gemaak het. Dankie Here dat U lief is vir elke kindjie, vir elke groot mens. Dankie Here vir alles wat U gemaak het. Ek bid die bloed van Jesus Christus oor elkeen van hulle. Ek bid dit in die naam van Jesus Christus. Amen. Bye-bye, maatjies! Ephesians 2
For we are God's masterpiece. He has created us anew in Christ Jesus, yeah. So we can do the good things He planned for us long ago. Ephesians 2:10. Ephesians 2:10. For we are God's masterpiece. He has created.